gebring het, mooi om saam met my te blaai na Lukas hoofstuk 19, Lukas hoofstuk 19. Nou hier so verskillende dinge wat plaasgevind het, Here wat daar vrou Saggeus raak gesien het, toe hy daar op pad is na Jerusalem toe, hierdie saak wat ons dan ook sien, waar die Here praat oor die koninkryk, en dan het ons ook waar die Here daar in Jerusalem dan ook ingaan, as koning op daardie vul of esel, en dan ook, as ons net bietjie verder blaai, dan sien ons ook daardie reiniging van die tempel wat ook plaasgevind het. Alles hierso in die laaste paar dae voordat die Here Jesus Christus dan ook vir ons as verlosser en saligmaker aan die kruis sou sterf. So al hierdie gebeure is alles wat daar voor daardie laaste week in Jerusalem dan ook plaasgevind het. Kom ons lees daarso van Lukas hoofstuk 19 vanaf vers 11 tot en met vers 27. En terwyl hulle na hierdie dinge luister, vertel hy daar nog 'n gelykenis by. Omdat hy naby Jerusalem was en hulle gedink het dat die koninkryk van God onmiddellik sou verskyn. Net om myself weer te onderbreek, u weet hulle was onder die Romeinse heerskappy gewees en hierdie disippels wat ook later dan die vraag gevra het, Here, wanneer gaan die koninkryk kom? So, hulle het 'n verwagting gehad met die Here Jesus wat nou hier in Jerusalem ingaan, dat hy nou vir die Jode oorwinning oor die Romeine dan ook gaan bewerk by hierdie geleentheid. Hy het dan gesê, 'n man van hoë geboorte het na ver land gereis om vir homself 'n koningskap te ontvang en dan terug te kom. En nadat hy 10 van sy diensknegte geroep het, gee hulle 10 ponde en sê vir hulle, dryf handel daarmee totdat ek kom. Maar sy medeburgers het hom gehaat en 'n gesantskap agter hom aangestuur om te sê, ons wil nie hê dat hierdie man koning oor ons moet wees nie. En toe hy terugkom, nadat hy die koningskap ontvang het, sê hy dat daardie diensknegte aan wie hy die geld gegee het, by hom geroep moes word sodat hy kon weet wat elkeen met handel verdien het. En die eerste het verskyn en gesê, meneer, u pond het 10 ponde wins gemaak. En hy sê vir hom, mooi so goeie diensknegt, omdat jy in die minste getrou gewees het, moet jy gesag hê oor 10 stede. En die tweede kom en sê, meneer, u pond het 5 ponde verdien. En hy sê ook vir hierdie een, en jy moet wees oor 5 stede. 'n ander een kom en sê, meneer, hier is u pond, wat ek in 'n doek weggesit het, want ek was bang vir u, omdat u 'n strawwe man is. U neem weg wat u nie uitgesit het nie, en maai wat u nie gesaai het nie. Toe sê hy vir hom, uit jou mond sal ek jou oordeel, slegte diensknegt. Jy het geweet dat ek 'n strawwe man is, wat wegneem wat ek nie uitgesit het nie, en maai wat ek nie gesaai het nie. Waarom het jy dan nie my geld aan die wisselaars gegee nie? Dan kon ek dit by my koms met rente ingevorder het. En aan die wat daarby staan sê hy, neem die pond van hom weg en gee dit aan hom wat die 10 ponde het. En hulle sê vir hom, meneer, hy het 10 ponde. Want ek sê vir julle, aan elkeen wat het, sal dit gegee word. Maar van hom wat nie het nie, sal weggeneem word ook wat hy het. Maar daardie vyande van my wat nie wou hê dat ek koning oor hulle sou wees nie, bring hulle hier en slaan hulle voor my dood. Net tot sover 'n onfeilbare woord van die Here. Ek gaan vra, kom ons sit net so, net 'n kort gebed vir ons daar ook doen. Hemelse Vader, ons eer U vir die wonderlike voorreg, so by mekaar kan wees, U kan eer, U kan dien, U kan loof en kan prys. Here, want U is die grootte en die almagtige, U is die gedigte God, U is die lewende God, U is die God van hemel en van aarde.
Ag Here, ek dink maar daaraan. As ek maar net dink aan my as wese, hoe U hierdie mens gevorm het. Here, U sê daar in Psalms 139, hoe U my ongevormde klomp gesien het, hoe U my gevorm het in die moeder se skoot, my geweef het. En dan sê die psalmdigter, dat hoe kosbaar is ek. Here, soos ons ook kosbaar in U oë, ons is skepsels, U is die skepper, en Here, ons wil as skepsels, wil ons U kom dien vanoggend, U kom aanbid en vir U kom eer. Here, vir ons vermoë, vir dit wat U vir ons gegee het, waarmee ons U kan dien, en U kan aanbid, en U naam kan groot maak. Ons dink aan elkeen wat vanoggend hier by hierdie geleentheid iets ontvang het. Here, is omdat U die vermoë gegee het, waarmee ons U kan dien. En ons eer U vir elke ene wat dan ook na vermoë presteer het. Verheerlik U self ook in en deur hulle lewens. En Here, dat ons sal weet dat ons moet U die eer gee. Dis U wat vir ons daartoe in staat stel. Dis U wat die krag gee. Here, as ek maar net dink aan 'n paar jaar terug, met my pa se dood, een ou aartjie wat bars, en is als verby, dan besef 'n mens nie, Here, ons lewe is in U hand. En niks wat ons kan doen hier op aarde, kan maak dat ons U kan manipuleer. Help vir ons om U te eer, en U te dien, alles wat ons het, en verheerlik U self in en deur ons lewens. Ons wil bid vir die deploy gesin, U vir hulle sal bystaan, breë gesin, dat U vir hulle sal versterk in hierdie tyd. Dink aan Tannie Wilhelminus, dink aan Dries, Werner, ook Armand, saam met elkeen van hulle se vrouens, die hele familie wat geraak is deur hierdie hele saak. Wil U onder hulle inklim, hulle vertroos en versterk in hierdie tyd. Here, dat U genade aan oor hulle sal wees. Vir ons as gemeente, Here, terwyl ons miskien by afsluitingsfunksies en dinge betrokke is, weet ons U sluit nooit af nie. Hou ons getrou aan U, Here, dat ons U sal verheerlik, U sal dien, ook op die tye en die geleenthede wat U vir ons skep. Laat U naam geheilig word in en deur ons lewens. Amen. Ons teks van oordeenking vind ons in die 13de vers, nadat hy 10 van sy diensknegte geroep het, gee hulle 10 pond en sê vir hulle, dryf handel daarmee, totdat ek kom. En daarom ook die tema vanoggend, rentmeesters teenoor God. Ons moet weet dat ons rentmeesters teenoor God is. Ons sal eendag voor God verantwoording gaan doen vir dit wat hy aan ons toevertrou het. Ons dink maar in besonder aan ouers wat hy kinders voorgee, dit wat ons vanoggend ook hier kom geniet het, om aan kinders dan ook iets terug te gee vir die vermoë, die prestasie, wat ek glo in baie gevalle ook maar ouer agter dit alles sit, wat hierdie kind ook help en ondersteun, en in sommige gevalle ook dryf, om dan ook te presteer op gebiede. So ons is rentmeesters teenoor God, teenoor dit wat hy aan ons toevertrou het, maak nie saak op watter terrein nie, daar waar hy vir my vermoë gegee het om te presteer, dat ek met daardie vermoë kan presteer, dat ek die Here se naam sal groot maak, en dat ek hom ook sal dien. En dit is waaroor hierdie gelykenis dan ook gaan, om dit wat aan daardie persone, daardie diensknegte toevertrou is, om dan ook daardie Heer daarmee te eer. God deel nie sy eer met mense nie. En daarom wat hy ook vir ons maar dit in hierdie gedeelte dan ook wys. 'n Wonderlike verhaal wat opgeteken het, is president Franklin Roosevelt. Hy het nie daarvan gehou om in daardie lang rye te staan wanneer daar funksies by die Withuis is. En nou moet hy almal staan en 'n handdruk gee en groet en al die dinge. En hy sê in elk geval niemand luister na jou nie. En hy doen 'n eksperiment eendag. En terwyl hy daar staan en hierdie eksperiment doen, sê hy die volgende woorde:
I murdered my grandmother this morning. Nou wat vir my interessant was die opmerking, wat maar net wys, dit wat hy gesê het is waar. Die gaste het met die volgende gereageer. Wonderlik, gaan voort met die goeie werk. Ons is trots op jou. En God seën jou. Ja, dink maar, hy sê verlek met die skoonma oggend doodgemaak en dis die reaksie. Maar een het na hom geluister. En hy, toe hy die volgende dan ook vir hom gesê het die ambassadeur van Bolivia geluister wat hy gesê het, en hy het gereageer met die woorde, I'm sure she had it coming. Sy naam gesoek. Enigste persoon wat geluister het, deur al daardie dinge wat gekom. En hier is ons 'n gedeelte. Here Jesus is op sy einde, besig om met die mense te praat. En al wat hy vra is, sal julle slag na my luister? Sal julle hoor wat ek vir julle wil sê? Dit is 'n belangrike aspek. Want baie mense hoor maar hulle luister nie. Hulle is bekend met die skrif, 1 uit 100 of 1 uit 1000 maal wat mense werklik luister. En hierdie is Jesus se laaste lering voordat hy finaal daardie week in Jerusalem ingaan. So dit moet belangrik wees wat Jesus vir ons hier wil kom sê. En hier is ons 3 groepe mense wat hy vir ons hier uitsonder. En ek wil volgens net by hierdie 3 groepe in kort stil staan. Ek gaan nie lank besig hou nie. Dis die kinders se geleentheid vanoggend, maar om ook te weet dat daar ook maar iets vir ons in opgeskryf is. Wanneer ons dan ook in hierdie lewe moet ingaan. En die eerste groep mense was daardie dorpsmense. Die tweede was daardie diensknegte aan wie hy hierdie ponde dan ook gegee het. En die derde was daardie koning wat hy hier na verwys. En hy praat van hierdie koning wat na 'n ver land gegaan het, verwysende na die Here Jesus Christus self wat sy koningskap dan ook gaan aanvaar het voor die regterstoel en die voor die regterhand van God gaan verskyn het. En waar hy dan ook sy offer aan God gebring het, waar daardie oorwinning oor dood en hel dan ook behaal is, en hy sy koningskap dan gaan aanvaar het. So verwysende na hierdie koning, die Here Jesus Christus self, wat dan ook gesê het, ek gaan om vir julle plek te berei. As ek gegaan het, dan kom ek weer. 'n belofte wat Jesus dan ook gemaak het. Maar dan is daar hierdie ander 3 aspekte wat belangrik is, wat ek graag vir u wil noem vanoggend. En u gaan u self in een van daardie kategorieë vanoggend moet plaas. Want dit is wat die Here Jesus Christus ook vir ons hier sê. En daarmee saam ook om te weet dat ons gaan redmeesters teenoor God moet wees. Vir dit wat hy aan ons toevertrou. Vir julle 2 pragtige kindertjies wat nog in die skool is, en Kira nog so 2 jaar wat vir haar voor. Om te weet, ek bou aan my toekoms, en ek kan nou al reeds daaraan werk. En ek gaan ook in een van hierdie kategorieë val. En die eerste kategorie is mense wat hulle eie weg soek. Ons sien dit in die Bybel. Ons sien dit in hierdie skrifgedeelte wat ons dan ook nou na gekyk het. Ek het net so 'n bietjie vanaand. Lukas 19 vers 14 sê, maar sy medeburgers, hierdie dorpsmense, hierdie algemene mens, het hom gehaat en gesandskap agter hom aangestuur om te sê, ons wil nie hê dat hierdie man moet koning oor ons wees. Hierdie mense wil nie dat die Here Jesus Christus per hulle lewe kom regeer. Die woord wat gebruik word in Efesiërs hoofstuk 6 vers 10 is die woord Kyrios.
Kyrios beteken die gedagte van om meester te wees oor my, om koningskap oor my uit te voer, om my lewe te beheer en te bestuur. En daarom wat hy sê, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Dat hierdie Here oor my lewe sal heers en heerskappy sal uitvoer. En hierdie mense sê, maar ons wil nie 'n koning oor ons hê nie. Jesus vertel vir hulle van dit wat in hulle tyd dan ook gebeur. Die mooi Afrikaanse woord wat ons gebruik is kontemporêr, nee. Dit wat in hulle dag gebeur, rondom hulle gebeur, alledaags. En dit het in daardie tyd gebeur toe koning Herodes dan ook sterf en sy seun op pad daar is na Rome toe om sy koningskap op te eis. Intussen het sommige mense aan Caesar 'n boodskap dan ook gestuur om te sê dat hulle hom nie as koning wil hê nie. Jesus is in elk geval koning. Hy sal terugkeer om dan sy finale koningskap hier op aarde dan ook uit te voer. Daarom, of 'n mens 'n ateïst is, of jy skepties is oor Christendom, of 'n persoon wat een of ander godsdienst buite Christendom beoefen, om net te weet, dit maak nie 'n verskil nie, Jesus gaan terugkom. Soos wat hy die eerste keer gekom het om aan die kruis te sterwe, sal hy 'n tweede keer dan ook terugkom. Mense is vry om nou daaroor te debatteer. Maar as daardie sluier finaal dan ook val, en daardie gordyne toegemaak het, sal die Here Jesus Christus heers as koning. Dit maak nie saak wat nie. En soos in hierdie verhaal, is daar mense wat hom nie wil aanvaar nie. Mense wat hulle eie weg soek. En hulle gaan kry wat hulle soek. Hoekom? Want dit is gewoonlik mense wat gedetermineerd is om 'n sukses te behaal in dit wat hulle dan wil doen. Die probleem egter bly dat hulle leeg binnekant in hulle harte bly. Hulle jaag na al hierdie dinge. Hulle jaag na sukses, hulle jaag na rykdom, hulle jaag na al hierdie dinge. Maar op die ou einde van die dag bly hulle harte leeg. Hulle probeer na meer en meer te strewe. En die vraag maar net is, wanneer is genoeg genoeg? Hulle mag prestasie bereik, hulle mag mag bereik, hulle mag rykdom bereik. Maar hulle word op die ou einde van die dag slagoffers wat nie versadiging verkry nie. En daarvan is daar 'n baie goeie illustrasie. Toe 'n joernalis daarso by Wall Street, en ons weet ook dat daar van daardie mense is wat baie suksesvol is. En hy het spesifiek gegaan om dan ook by hulle wat tussen $100,000 en $999,000 as salaris verdien. En die vraag van hierdie inhoud was, wat is jou grootste vrees? En sonder uitsondering was die meeste van hulle se antwoord gewees dat ek nie genoeg sal hê met die huidige inflasie. Hoogs suksesvolle mense. Hierdie mans en vrouens, volgens hulle tyd, hoë standaarde, maar hulle het steeds die bekommernis. Genoeg sal nooit genoeg wees nie. Hoekom? Daar's 'n leemte in hulle harte. Anders gebeur met ander vrese. Sal ek 'n werk kry? Sal ek al my rekening kan betaal? Hoekom? Want hulle is die persone wat in beheer van hulle lewe wil wees. Hulle wil elke faset van hulle lewe bestuur. Hulle probeer op elke gebied, probeer hulle op hulle self te vertrou. Ons wil nie 'n koning oor ons nie. Ek wil 'n beheer van alles wees. Hulle wil nie hulle vertroue in God stel. Maar dan kom ons by nog 'n ou groepie. Ek het
besig met mekaar. Die bal is al lank weg van hulle af. En kyk, hoe smeer die ander ene daar in die grond. Ek roep hierdie jou groepie, dis hulle wat eintlik niks wil doen nie. Lukas 19 vers 20 sê, na ander een kom sê, meneer, hier is die pond wat ek in 'n doek weggesit het. Want ek was bang vir u omdat 'n strawwe man is, u neem weg wat u nie uitgesit het nie en die maai wat u nie gesaai het nie. Hierdie groep is daar die mense wat deur die lewe wil gaan, hulle wil nie iemand seermaak nie, hulle wil nie reëls breek nie, hulle wil nie vyande maak nie, so kan ons maar byvoeg. En wat hoorde, dit is hierdie groep wat eintlik maar net daar die goeie seun en dogter wil wees. Hulle wil maar net deur die lewe gaan. Go with the flow, as die Engels wat dit kan gebruik. Hulle wil alles in die lewe los, net soos dit is. Terwyl dit onmoontlik is om alles net so te los. Hulle sal golwe maak in die lewe. Dink maar net daaraan, as jy 'n werk kry, dan kry iemand anders nie daai werk. So jy gaan golwe maak. As jy eers in jou klas staan, dit is nou nie op jou gebind nie, maar as jy eers in jou klas staan, beteken dit, daar's iemand wat tweede plek gekry het. En toe ek hierdie aan gedink het, toe dink ek aan my eie seun. Die Here was goed vir hom. Hy het goeie vermoë. Hy het 8 onderskeidings in matriek gekry, as hy doeksleerling gewees. Maar dit beteken die enetjie wat hom altyd gejaag het, sy moes maar tevrede wees met tweede plek. So daar's altyd iemand wat tweede plek gaan kry wat nie van jou gaan hou. Jy gaan deur die lewe golwe. Daardie vegetariese persoon wat so aangaan oor diere wat doodgemaak word, hulle eet die plante wat die diere moet eet. Of hulle haal daardie hout af, breek bome, slaan bome af, gebruik die bome om vuur te maak. Dink maar net, jy gaan golwe deur die lewe maak. Al dink jy kan maar net deur hierdie jou lewe gaan sonder enige probleem. Ook hier is daar 'n illustrasie wat ek vir julle wil gee. 'n Man het sy vriend. Hierdie vriend het 'n boks vol preke bymekaar gemaak. En eendag toe vra hy vir homself, wat beteken hierdie boks preke vir jou? Dit wat van belang is nou deel van jou lewe. Hy het daardie boks geneem en dit verbrand en hy besef, hy gaan vrugtelose waarhede op, wat in hierdie lewe nie toegepas kan word. So baie mense doen dit. Gaar so baie dinge op, wat vrugteloos is. Net soos hierdie man, wat daardie pond gekry het. Net niks daarmee gaan doen nie. 'n Vrugtelose lewe. Ons sing daardie lied. En party mense sing dit nogal uit volle bors uit. Ek kry beklemming as ek daardie lied moet sing, want ek vra myself, is dit waar van my lewe? Moet ek gaan met leë hande? Moet ek so my Heer ontmoet? Nie een siel gelei na Jesus, niks te offer aan sy voet. Kan dit waar wees? Hierdie man het hierdie ponde gehad, en op die ou einde van die dag het hy niks te offer aan sy Here. Kan ek vir u vra, liewe toehoorder, wat het u volgende te offer aan ons Here Jesus Christus? Hy wat sy lewe vir u gegee het. Wat baat dit, my broeders, as iemand sê dat hy die geloof het, maar hy het nie die werke nie? Die geloof kan hom tog nie red nie. As daar nou 'n broer of 'n suster naak is en dan sy daaglikse voedsel gebrek het, en een uit julle sou vir hulle sê, gaan heen in vrede, word warm, word versadig, maar julle gee hulle nie wat vir die liggaam nodig is nie. Wat baat dit?
Net so is ook die geloof. As dit geen werk het nie, in sigself dood. Maar as iemand sal sê, jy het die geloof en ek die werke, toon my jou geloof uit jou werke, en ek sal jou uit my werke my geloof toon. Wat het jy te offer vanoggend aan Jesus voete? Maar dan kom ons by jou laaste groepie, die getroue rentmeesters. En ek wil hulle vergelyk. Ekskuus, laas ons daai skrifgedeelte. En dit is dat daar 'n doel is om voor te lewe. Hierdie twee dogters het daardie bal gejaag. Hulle het 'n doel voor oog gehad. Hulle moet daardie bal in die hande kry en hulle moet 'n doel gaan skiet vir hulle span. Hulle het iets gehad om voor te werk. Net so in hierdie skrifgedeelte, Lukas 19 vers 16, die eerste het verskyn en gesê, meneer, u pond het 10 ponde wins gemaak. En hy sê vir hom, mooi so goeie diensknegt, omdat jy in die minste getrou gewees het, moet jy gesag het oor 10 stede. En die tweede kom en sê, meneer, u pond het 5 ponde verdien. En hy sê ook vir hierdie een, en jy moet wees oor 5 stede. Aan hulle word hierdie ponde toe vertrou. Nou, ek weet nie hoeveel van u weet nie, maar in daardie tyd, 'n pond sou gewees het, in vergelyking met vandag se dae, 3 maande se salaris. So vat jou salaris wat jy kry, maal dit met 3, en dit is wat 'n pond sou gewees het. En hierdie mense het daai ponde gevat, en hulle het daarmee gaan woeker, hulle daarmee gaan werk, hulle het 'n doel voor oog gehad. En dit is, om wanneer hulle hier terugkom, en hulle moet rentmeesterskap oor dit, wat aan hulle toevertrou is gee, dat hulle dit met sukses sal kan doen. Dat daar oorwinning sal wees. Dat hulle dit met vrymoedigheid sal kan doen. Let op die opdrag. Dryf handel daarmee tot ek kom. Waarmee kan ek handel dryf hier op aarde? En ek dink maar daaraan, een van die belangrikste dinge, is die enigste wat ons saam kan vat hemel toe. Is my vrou, is my kinders, is kosbare siele wat ek vir die koninkryk kan win. Dit wat sal saak maak vir Jesus as hy vra dat jy rentmeesterskap moet gee. Nie oor hoeveel koeke met respek sê jy gebak het vir die kerk en waar jy oral betrokke was nie. Want wat gaan dit vir die koninkryk baan? As daar iets is wat vir die koninkryk kan baan, dat ek daarmee betrokke sal wees. Daarom moet ons God verheerlik in ons lewens. Dit wat van belang is vir God en sy koninkryk. Is dit nie siele wat gewen moet word? Is dit nie om betrokke te wees waar daar mense kan sien soos die woord van die Here sê? As daar liefde onder mekaar is, sal dit vir die voorbeeld vir die wêreld 'n voorbeeld wees van julle liefde vir God nie. As ek sê ek het God lief, sal dit vir my medemens lief wees. Sal ek omgee, sal daar die liefde van Christus in my hart uitgestort wees. As ons bid in die Onse Vader gebed, laat die koninkryk kom, laat die wil geskied. Sê Here, ek sal betrokke wees in u koninkrykswerk. Want God het ook gesê dat hy wag vir kosbare siele, dat hy nie die belofte vertrag soos sommige dit vertraging ag nie, maar hy is lankmoedig en wil nie hê dat een verlore moet gaan nie, maar dat almal gered moet word. Is dit nie miskien een my taak om daardie een wat God voorwag, om hulle in te bring vir die koninkryk? Dit wat sal saak maak vir die koninkryk van God. Wat is God se wil met u en met my op aarde? In die eerste plek is dit dat God my siel uit genade wil red. Dat ek getuienis in my hart sal hê, dit is hoekom Jesus aan die kruis gesterf het, om my siel uit genade te red. Maar die tweede is, dit presies hoekom hulle uit Egipte uit moes gegaan het, want hulle moes God gaan dien het. Tot watter mate dien ons God vandag? Is ons moes die Egiptenaar verskoon, die Israeliete, daar so by die berg Sinai, waar hulle besig is om goue kalwe te maak en bymekaar te maak, en sê, hierdie is ons God wat ons uitgered het. Of dien ons werklik die lewende
Jy is nie nuttelose persoon voor God nie. Jy kan nie lewe nie deurgaan en niks vir iemand of iets beteken nie. Prediker 9 vers 10 sê alles wat jou hand vind om te doen, doen dit met jou mag, want daar is geen werk of oorleg of kennis of wysheid in die doderyk waar jy heen gaan. Daarom het die Here ook verskillende bedieninge vir ons gee. Sommige mense is voorbidders, ander is mense wat uitgaan en kosbare siele gaan bereik. Ander is mense wat betrokke is en daardeur die liefde van Christus uitstraal. Die eerste persoon word geprys en beloon, die tweede ene word beloon, maar die derde een het sy Heer teleurgestel. Ons is net tussen hierdie twee klasse mense, die wat vrugbaar is vir God se koninkryk, of die wat onvrugbaar is in sy koninkryk. Daardie vrugbaarheid is daar waar lewe is, waar lewe geproduseer word. Ek laat meer agter as wat ek mee begin het. 1 Korintiërs 4 vers 1 kom Paulus en hy skryf dan die volgende: So moet ons dan beskou word as dienaars van Christus en bedienaars van die verborgenhede van God. En verder van die bedienaars en verder word van die bedienaars vereis dat hulle getrou bevind moet word. Is ek getrou in dit wat God aan my toevertrou het? Ek is rentmeester oor hierdie lewe van my en God gaan van my verantwoording eis. God het ons lief, ons glo dit. Christus het vir ons gesterf aan die kruis, ons bely dit. En sy Gees is in ons as dit waarlik weergebore is. En daarom moet ons moet weet dat daar 'n rentmeesterskap is wat aan ons toevertrou. Soos hierdie ponde was aan hulle toevertrou totdat die Heer sou terugkom. As Jesus vandag sou terugkom, waarmee gaan hy u hand mee besig vat? Gaan ek gevul wees met dit wat God aan my toevertrou het? Of gaan ek wees soos daardie een van daardie verspieders wat mense bang gemaak het, self bang was, en nie die beloofde land kon ingegaan het, sy erfenis ontvang nie? Of is jy soos daar in Josua 1 vers 3, elke plek wat jy voetsool op sal trap, dit gee ek aan jou, om in oorwinning te lewe, op te eis wat God vir u en vir my wil kom gee. Want sy Gees woon in ons, daarom kan ons opeis wat die lewende God vir ons bedoel het hier op aarde. 'n Vrugbare lewe in ons lewe, in ons werk, ons finansies, ons reputasie, ons sekuriteit, 'n vrugbare lewe voor God. En as hy van ons dan ook vra dat jy verantwoording kan doen, dat jy dit met sukses ook sal doen. Ons het daar 3 groepe mense gekry. Hulle wat hulle eie lewe wil bestuur, ongered in hierdie wêreld, nog nie hulle lewe aan die Here toevertrou nie, nog nie Jesus as verlosser en saligmaker aanvaar, nog nie besef hoe groot my sonde voor God is en dat ek my sonde voor God moet bely. Die tweede groep, hulle wat niks beteken nie, wat maar net deur die emosies van hierdie lewe gaan, wat onvrugbaar is vir onsself en vir God. Maar die derde groep, wat waarlik in 'n verhouding met God staan, wat vrugbaar is en 'n bruikbare instrument in God se hand, 'n waardige rentmeester. Waar staan hy? As ons vanoggend moet rekenskap gee oor ons lewe teenoor God, waar staan ons by die Here? Jy moet maar self voor die Here antwoord. Die woord het al so gekom. Elke een. Dink maar aan dit wat ek mee begin het. Dit is Jesus se laaste geleerde, sy disippels se onderrig. Laaste paar daggies. Glo jy, hy sou net met nuttelose goed besig gewees het? Nee, met belangrike dinge. Hierdie is 'n belangrike saak vir Here Jesus. Mag ons dit ook
belangrik ag. Dat ons dit sal oordink, dat ons onsself sal opweeg in die lig van die woord, om hom ook vandag te kan aanvaar. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir u woord. Dankie dat u vir ons deur hierdie tyd gedra het, 'n jaar waarin ons kan terugkyk. Ja, Here, daar sal sekerlik rentmeesterskap moet wees oor hierdie jaar, waar ons verantwoording sal doen oor wat hierdie jaar ons vir u koninkryk beteken. Mag u naam verheerlik word in ons lewens. Mag ons dit tot u eer en verheerliking van u naam ook doen. Daar waar ons teleurgestel het, dankie Here, dat daar nog kans is, dat daar nog tyd is om te herstel. Vergewe ons. Here, kom help ons hierdie tyd wat oor is. Het sê dit 'n jaar is, 2 jaar voor u kom, dat ons bereid sal wees om ware, getroue diensknegte te wees, wat uit die mond sal hoor, goeie en getroue diens. Verheerlik uself in en deur ons lewens. Amen. Kom ons sluit af